Elke nou en dan hoor ons van oud-lede van speciale machten wat nog werkzaam is in Afrika of elders. En die idee van die rekkie is deel van een nationale narratief, nee? Maar wat is die realiteit van die speciale machten werkelijk? Callie Roos, voorzitter van die Suid-Afrikaanse Speciale Machten Associatie, is hier om een paar mythes hok te slaan. Baie welkom. Het is lekker om jou hier te hê. Baie dankie. Dit is een onderwerp waarvan baie mense weet, maar nie sommer gesels nie. Nee. Is daar nog speciale machten ouens in die rondte? Ja, nee, jy is reg. Dit is een onderwerp wat baie keer vermy word of en as baie wanpersepsies. Mm. Maar speciale machten, soos ons het geken het, jy weet, vanaf dit begin het, min of meer 1972. Dit wat was, is nog steeds daar. En ek dink dis die kort antwoord. En selfs in die transformatie van wat was, is, en wat ons graag wil hê vir die toekoms, dink ek die speciale magte oorgang is seker een van die mees suksesvolste stories van transformatie en, jy weet, aanbeweeg. En baie van die ouens het vir baie lank in die stelsel en is nog steeds in die stelsel. Juist vir daai rede, omdat dit so kosbaar is. Mm. Ons koester die plek, is lekker. Jy sê dis natuurlijk kosbaar en is belangrijk, maar wat is die doel, wat is die funksie van die speciale magte? Wel, die mandaat, jy weet wat die regering mees toe seker is, om die nationale veiligheidsdoelwitte na te streef, witskrif, verdedigingsoorsig, dis die werk wat gedoen moet word, die departement gaan en sê, hoe doen ons dit? En nog altyd is daar hierdie behoefte, en die behoefte het nie regtig verander nie. So, kortom, een nationale vermoë wat vir jou indirekte strategiese werk doen. Speciale take, en as jy dit begin ontleer, dan kom jy achter, maar ek het ook speciale mense nodig om speciale take te doen. Mm. En, jy weet, in die ou daar, jy het nou die woord rekkie gebruik, ek dink in die naam is die sleutel eindelijk maar opgesluit, ne? Is om vooruit, ek dink die Engelse woord preemptive, die verkenningswerk te doen of die inligting te kry wat jy ook nodig het so dat ander werk gedoen kan word. Dat is altyd die behoefte wees. Maar dis die doel. Ja, en die gezicht van die speciale machte verander natuurlijk nou die hele tyd. Maar wat is die grootste uitdagings wat speciale machte in die gezicht stel? Wel, ek dink nou glad nie aan, jy weet, die samenstelling en die begroting en al hierdie goed. Ek dink sommer net op grondvlak. Dis ouwens met baie hoë energievlakke en hulle moet sinvol besig gehou word en aangewend word. Dit was nog altyd belangrik. Die standaarde is wat dit laat werk. Daar is net een manier om hierdie werk te doen. En die standaard moet behou word. Ervaring. Verredes in ons land is ons baie keer geneig om te gly op, jy weet, hoe behou ons wat ons gehad het in termen van die ervaring. En ek dink dit is een groot uitdaging. Nie net vir die dienende lede, nie, maar ook vir die nie dienende lede. Want, jy weet, ons vind ook ons sin daarin om terug te ploeg in die samenleving. En, of terug te ploeg in speciale magte. En ons doen dit. En ek dink dit sal altyd die uitdaging bly om die verbintenis te bou en het te laat werk. Die steennetwerke, die steenstelsel, wat altyd daar was, daar is geen manier wat ouens vir so lang weg van die huis af kan wees baie keer, onder baie moeilike omstandighede, as daar nie goeie steenstelsels is nie. Dit is altyd een uitdaging. En jy weet, soos wat die samenstelling van die mag miskien verander, die kultuurverskille, dit het nie regtig verander nie. Ouens het ondersteuning nodig en die netwerk moet behou word. En dis nou vir wanneer hulle, jy weet, binnen die mag staan, maar die veterane, hoe pak hulle sociale oorleving aan en wat sy geleenthede is daar vir hulle? Ja, die aard van die saak is het sociaal-ekonomies. Ek dink die sukses vir baie ouens is dat meeste van hulle, kom ons sê 50%, kom thuis in die veiligheids- of sekuriteitsindustrie. En daar is die beginsel daarachter. Jy weet, speel waar jy goed is. Gaan aan met dit wat jy reeds mee goed is. Bly in die spasie. En dis goeie advies vir enig iemand wat na die program luister, want weet, ons mis dit baie keer. En dis die een ding. Vir baie ander weer is dit 'n geleentheid om net jy weet, terug te beweeg na jou familie, jou gesinstrukture toe, vat het rustiger,
begin met 'n onderneming, jy weet, anders as wat jy gedoen het, maar kom bietjie nader huis toe, daai geleentheid. En dan, statisties, kan die ou seker maar weet dat, kom ons sê 80% van die ouens wat dienend was, bly by mekaar. Met ander woorde, daai netwerk van ondersteuning en verwysing en help mekaar is verskriklik sterk en dit sal nooit verander nie. En dit is 'n baie sterk plus, want dis hoe die ouens mekaar ook, jy weet, help en advies gee. Ek wou sê, ja, dit is 'n... Want droogmaak kan jy, jy weet, ons kan allemaal foute maak en ons kan allemaal verkeerde besluite neem. En daai advies is natuurlik baie belangrik. Die persepsie of die indruk wat geskep word as jy die woord rentjie gebruik is van 'n ou wat met sielkundige letsels by 'n bar sit en sy lot bekla. En dink jy dis dis waar? Dink jy dis geregverdig? Dis nogal 'n kontensieuse punt vir ons. Baie van ons mense praat baie keer van die kroegrekkies en dan wonder ons wat bedoel hulle daarmee? Wat bedoel word is letterlik jy weet ouens wat alleen leef. Met ander woorde, ek was nie in spesmagte nie. Ek dink die Engels woord bogus beskryf dit nogal lekker. Jy gee voor iets wat jy nie was nie. En in ons geval, weet jy, vir die, kom ons sê vir elke 20 navrae wat ons kry, van was hierdie ou, hierdie kroegrekkie inderdaad 'n rekkie, is die antwoord, 19 van die 20 gevalle sal dit nee wees. Die antwoord is nee. En wat baie sleg is, is baie keer kom saam met dit, 'n klomp bagasie of, jy weet, 'n klomp mislukking. En dit skep heeltemal die verkeerde persepsie rondom spesiale magte. So, dis miskien die een kant van die munt. Die ander kant van die munt, letsels. In daai eerste, kom ons sê 20 jaar, is 16% min of meer van spesiale magte operateurs is dood. Wat 'n verskriklike hoë persentasie is, jy weet, van vriende wat jy verloor in konflik. Meer as 50% van die ouens is een keer gewond of meer as een keer gewond, wat hoog is. Ver meer as 80% ouens het gesien hoe ouens gewond word, het gesien hoe ouens doodgaan, en dan is dit my beste pel. En dan, jy weet, die druk wat op die familie en die gesin sit, ja, ek dink in alle redelikheid met die ou sê, daar is seker letsels. Interessant, in 2003 het die instituut vir konflikresolusie Kaapstad Universiteit lekker navorsing gedoen oor dit en in daai verslag wat geskryf is was die bevinding baie eenvoudig dat die meeste operateurs is sinvol deur die proses. Dit gaan met hulle goed. Die opvoedingsvlakke, 46% van die ouens het naskoolse kwalifikasies. 90% plus van die ouens het of sy eie besigheid of hy is in besigheid. En dat baie min ouens het met psigiese of traumatiese letsels oor, baie min. Ja. En dis die werklikheid. En dan is daar die ander kant. Baie dankie. Dit was 'n insiggewende gesprek gewees. Ons het nou eers lekker op dreef gekom, maar ek dink is belangrik om net die onderwerp aan te raak ten minste. Dankie vir jou tyd. Is reg, baie dankie. Dit was dan 'n Callie Roos, voorsitter van die Spesiale Magte Assosiasie.